Goeiedag familie, ik hoop het gaan goed met jullie. Mijn naam is Barend, ek is een van die pastoren bij Evernation 5 City. En die voorreg om vandaag begin met jullie te gesels rondom vind vrijheid in kinders. En ek hoop jullie die laatste paar weken se devotions geniet, waar die leiders oor jullie gesprek het en saam jullie gebid het en jullie bemoedig het. En mag jullie levens verander in hierdie tyd. So ek wil begin deur dit te sê. Kinders is vir God spesiaal. En daar is so baie dinge wat ons kan sê rondom kinders en hoe om kinders groot te maak. En die bietjie tyd wat ek het, gaan ek hopelik 2-3 beginsels by julle los wat jou lewe kan verander. Efesiërs 2 vers 10 sê, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons leven te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. En die Engels in die Amplified, net die begin gedeelte, sê hy so mooi, hy sê, for we are his workmanship, masterwork, a work of art, created in Christ Jesus. En net die gedachte om te besef dat ek en jy is a work of art wat God gemaakt het. En ek wil as ouer wil ek vir jou vra om die mindset te verander en te sê, as jy na jou kind kyk, dink aan a work of art. Iets wat God bezig is en bezig is om te maken en gemaakt het, en jij die geleentheid om verder die skilderij of die prentjie te kan inkleer, door wat ek en jij elke dag met ons kinders doen. So vanoggend kan ons kyk na 3 areas, hoe ek een verskil kan maak in my kinderse lewe. Die eerste area gaan wees, bevestig hul door jou woorde, die tweede een, wees daarin beskikbaar vir hulle, en die derde een is, wees lief vir hulle. So kom ons kyk gauw aan, bevestig hulle door jou woorde. God het ons uniek gemaakt. Psalm 139 kan julle gaan lees van hoe God ons in ons moederskoot gevorm het en elke detail van ons levens beplan het en in plek gesit het. En jy kan as ouer oor jou kinders dit spreek en sê, weet jy wat, jy is uniek, God het jou gemaakt. Jy is hier, want God het jou gekies. En jy as ouer kan die woorde spreek oor hulle. Jesus het vir jou gesterf, 1 Petrus 1:19, Johannes 3 vers 16. Kan jy deel maak van hulle lewe en laat hulle verstaan dat Jesus het vir hulle gesterf en hulle is so kostbaar en hulle is so spesiaal. En dan die derde een onder bevestigel deur jou woorde is, God se Gees woon in jou. Net soos het jy toelaat dat die Heilige Gees jou lei, kan jy as ouer instrument wees om jou kind te help om God se Gees te ontdek en toe te laat dat hy deur hulle leef. Wees daarin beskikbaar vir hulle. Efesiërs 4:29 sê, moenie enige vuil taal gebruik nie. Gebruik eerder die regte, opbouwende woorde wat nodig is om die wat luister te bevoordeel. Jy as ouers het die geleentheid om jou woorde te gebruik om te vorm dit wat jou kind gaan wees en kan wees. Erich Postumus het 'n wonderlike boek geskryf en in dit is een hoofstuk wat hy gebruik en hy gebruik die terme van rots. Net soos wat ons leer in die woord dat ons levens moet bou op een rots, dat wanneer die wind kom en die dinge ons waai, ons nie omgewaai word op die sand nie, maar dat ons standvastig is. En ek wil jou bemoedig vanoggend deur dit vir jou te gee. As jy na jou kind kyk, dink aan rots. Jy is besig om een rots standvastig te bou vir sy toekoms. Die R staan vir reistyd. Reistyd is wanneer jy ry in die kar en jy as familie gaan iewers heen, dan is daar oomblikke waar jy saam is, wat jy met jou woorde oor jou kind kan spreek in die oomblikke. En hierdie rots of standvastige tyd in jou kindse lewe is 'n tyd wat, 'n geleentheid wat jy het, wat jy as ouer op jou kindse hart kan praat. En gebruik dit elke dag deur wanneer jy ry iewers heen. Die oë van rots is die opstaantyd. Oggende wanneer hulle opstaan, kan jy mooi praat oor hulle lewens en vir hulle sê, vandag gaan 'n goeie dag wees en gaan lekker wees en kom, ons kan nie wag om te sien wat Jesus vandag gaan doen nie. Die tee van rots is terugkomtyd, terugkom van skool af, terugkom van 'n aktiwiteit af, kan jy inspraak gee in hulle lewe. Hoe was dit? Wat het jy geleer? En jy kan jou woorde gebruik en hulle omvou en beskerm daardeur. En dan laastens, van die S van rots is slaaptyd. Die tyd wanneer jy gaan slaap, vat die woord, lees 'n storie, bid saam. En dis so belangrik, dat jou kind moet voel, hy behoort iewers. Gee hom 'n drukkie, vat aan hom, wees lief vir hom. En laat die woord sy hart was. Die derde een en laaste een is, wees lief vir jou kinders. Die woord leer ons dat daar's 3 maniere hoe ons kinders kan tugtig. En dit is respek, eerlikheid en gehoorsaamheid. Jy weet dat as ek my kinders wil reg groot maak,
doen ek dit door seker te maak dat hulle is respect, hulle het respect, hulle is eerlik en is gehoorzaam. Spreuke 19 vers 18 sê, voed jou seun of kinders streng op, dan is daar toekomst. Moenie jou te buiten gaan en om skade aandoen. Spreuke 13 24, hy wat sy seun nie disciplineer leer nie, het hom nie regtig lief nie. As hy hom lief het, sal hy hom disciplineer. Mag ons kinders reg groot maak. Mag jy hierdie week geleentheid maak om seker te maak dat jy op die hart van jou kind skryf, deur seker te maak die rots is in plek. Laastens wil ek jou bemoedig om connected te raak in 'n connect groep. Kontak ons wil graag saam met jou connect en verder kan ons dieper praat hoe om kinders groot te maak en bietjie gesels daar rondom. En dan laastens wil ek vir jou vra om betrokke te raak met ons Victory Weekend. Die eerste naweek in Oktober, registreer, skryf jou naam op en laat toe dat God jou lewe verander. Baie dankie.